Hi julle, dis dag 3 en ek is nog steeds hier in George Mediclinic. So, ek is wakker, ek is dankbaar vir nog 'n dag, julle. Maar vandag het ek nou nie veel om vir julle te wys nie. Vandag was eintlik 'n baie of hierdie dag was my baie deurmekaar storie so. Ek het opgestaan, ek het vir my reg gekry, vroegoggend al vir my reg gekry en nou is dit tyd vir ontbyt, en vir ontbyt het ons 'n heerlike beef patty met 'n bietjie scrambled egg en 'n ou slicey tomato on the side. Daarby het ek ook gekry 'n lekker vrugteslaatjie met 'n yoghurtjie. So ek gaan nou lekker my ontbyt eet, net om kragte op te bou vir dit wat voor lê, want ek het weer eens fisio vandag, julle. En ek het nog wel die medikasie maak vir my klaar. So ja, laat ek maar net my ou kragte opbou. So ek het my ontbyt klaar geëet, julle. En ja, nou is dit tyd om my ou slaatjie te eet, my vrugteslaatjie, soos ek gesê het, building up strength en so. Because julle, hierdie hospital stays, it lyk vir jou is all easy and what, maar ek wys mos nou nie al die difficult parts. So hierdie tannie glo in haar koppie teetjie. So laat ek maar gou 'n soetigheidjie inkry vir hierdie dag wat vir my voorlê, julle. Dit is no joke. Dis jou viewtjie van my kamervenster af. Ek weet dit is nie much, maar ag, ek is net dankbaar dat ek weer eens kan sien die bome, die voeltjies en all that. God's creation. Weer eens moes hulle vir my 'n drip steek, want ek het 'n probleem met my are. Fyn aartjies. Oh, always the struggle. So dit is my tweede drippie. En ja, hier is dit dan weer tyd vir lunch. Nou vir lunch het ons hier 'n lekker beef short rib met green beans en mash. Ek love mash. Ek verkies dit bo rys enige tyd. En ja, ek gaan dit net so 'n bietjie season met die pepertjies. Ek weet hierdie peper doen net something aan die mash. So ja. Julle, op hierdie stadium was ek vir jou seer. Ek sit nog met 'n fever blister, soos julle kan sien. Ek gaan net through the most hier. Maar dit was weer fisio vandag en ek is vir jou clearance. Ek is vir jou seer. Ek wil nou net lê. But na my lunch kom daar nog 'n drip vir pyn. En ja, dan is ek seker weer out like a light. Daar kan julle sien ek het gefinish en na so 'n glasie sap en na dit, julle, was ek out. Tot dit weer tyd was vir aandete, toe maak hulle my wakker. So vir aandete het ons hier 'n lekker pork casserole met 'n mash en dan die veggies of the day, lekker butternut en cream spinach. Ja, en weer eens was ek out, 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 out like a light, julle. Out, out, out. So ek het gekom, dis aand, ek het gekom om